is deur na die senior finaal toe. Okay. Affies en okay, so sit nou weer dieselfde situasie. Okay, julle die twee spanne wat deur is na die senior finaal toe is. Durbanville. En Affies Meisies. So Durbanville is inleidend, Affies is opponerend. Julle onderwerp vir vandag is emigrasie is noodsaaklik vir 'n beter toekoms. Baie dankie, julle 5 minute voorbereidingstyd is verstreke. Ons gaan dan dadelik begin met die debat. Ons gee graag vir die eerste spreker van die inleidende span kans om haar toespraak te lewer. Opponente, die hoofvraag vir ons van vandag se debat wat voor ons lê is: wil ons bly of gly? Voorsitter, ek is Megan Leyrens, die eerste spreker van die inleidende span. Ek en my spanmaats is vandag van mening dat emigrasie noodsaaklik is vir 'n beter toekoms. Ek organiseer my deelname aan die debat as volg. Eerstens sal ek die onderwerp in die konteks van die debat ontleed en die belangrikste definisies uitklaar. Tweedens sal ek ons argumente noem en antisipeer. En laastens sal ek op my eie standpunt uitbrei. Wat die onderwerp betref, is dit hoe ons dit in die konteks van die debat verstaan. Emigrasie is om uit land uit te gaan, maar jy kan wel terugkom. Dis vir 'n lang tydperiode. Dit is noodsaaklik, beteken dit is van kardinale belang. Vir 'n beter toekoms gaan ons kyk na die langtermyn en dit is tydsgebonde. Dit beteken nie dit moet noodwendig nou plaasvind nie. En ons gaan in vandag se debat fokus op ons eie land, Suid-Afrika. Span Durbanville se argument is as volg: eerstens, ek gaan praat oor misdaad in ons land. Spreker 2 ander gaan praat oor die langtermynvoordeel wat groter is aan immigrasie en Jacobus die derde spreker gaan praat oor mensvervaardighede oor see op wat meer voordele inhou as jy dit terugbelê in die land. Ons antispeers van Affies Meisies gaan sê emigrasie gaan werkloosheid vermeerder en samehorigheid benadeel. Ekskuus. En laastens fokus ek op die uitbreiding van my eie argument. Ek gaan praat oor die misdaad. Waar lê daar 'n goeie toekoms in ons land vir ons jonger generasie, vir ons kinders, selfs vir die groot mense? Dit is tyd vir ons om die Rubicon oor te steek en die land te verlaat vir 'n beter toekoms, want die misdaad is net te hoog in Suid-Afrika. Ek droom van 'n land oor see waar ek op die strand kan lê met my slimfoon en kamera aan geld en ek weet dit is veilig, maar ons kan nie na Suid-Afrika kyk in daardie konteks nie. Ek haal graag vir Kali Kriel aan vandag, die uitvoerende hoof van AfriForum, waar hy gesê het landsburgers voel onveilig. 'n Gevolg hiervan is dat baie mense moed vir die toekoms verloor het en 'n toenemende getal mense het die land verlaat. En hulle het bevind dat misdaad die grootste enkele rede vir emigrasie is. Dis opponente, ons kan nie dit miskyk deur te kyk of Suid-Afrika 'n toekoms vir ons land inhou nie. Opponente, dit is baie duidelik. Ons moet gly en anders sal later ons standpunt verder beredeneer. Pap en Wors, Steve Hofmeyer, die 1995 Wêreldbeker finaal. Dames en here, die gras is beslis groener binne ons grense. Voorsitter, vandag vra ons die vraag of emigrasie noodsaaklik is vir 'n beter toekoms. En ons antwoord met 'n dawerende nee. Ek gaan sê, dis nie noodsaaklik vir beter kulturele ontwikkeling nie. Minai gaan sê, dis nie noodsaaklik vir die land nie. En Megan gaan sê, dit is nie noodsaaklik vir die individu nie. Ek wil net vlugtig my toespraak organiseer en dan sal ek aanbeweeg na my hoofargument toe. Eers sal ek reageer op Megan se betoog, dan sal ek ons begripsontleding hanteer en dan my eie argument aan die voorhou, waarna kortliks sal opsom en afsluit. Dames en here, dit is belangrik om daarop te fokus dat die kruks van vandag se debat lê op die woord noodsaaklikheid. Daarom, ja, emigrasie kan 'n beter toekoms in Suid-Afrika voortbring, maar dit is nie noodsaaklik vir 'n beter toekoms nie. En weer eens, ek lê net klem daarop dat ons hierdie beter toekoms as drieledig definieer. Volgens die kultuur, die individu en die land se toekoms. Dan beweeg ek graag aan na my hoofargument toe. Dames en here, die toekoms is beslis beter binne ons landsgrense. Globalisasie is wonderlik, maar dit veroorsaak 'n kulturele drein in ons land wanneer emigrasie plaasvind. Emigrasie stel die volhoubaarheid van ons kulturele gebruike in gedrang, aangesien dit verdeel
en die eenheid van ons nasie laat afskaal. Hoe zou een 95 wereldbeker gewees het, as die helft van ons burgers nie eens teenwoordig was nie? En dames en heren, dit brengt mij dan bij die vergelijking tussen cultuur en, soos ons opponente genoem het, die misdaad wat toeneem. Maar dit is ons nou baie makkelijker om eerder een sekuriteitswacht aan te stellen en nog steeds een choppie in je eigen tuin te kan braai, als om al je tassies te pak en oor see te trek. Dames en heren, die gras is beslis groener binnen ons grense en die toekomst blinker van de Suid-Afrikaners en mense reg in die wereld nie emigreer nie. Suid-Afrika is alom bekend vir ons natuurskoon, ons prachtige pogings na versoening en ook ons onvermoe om versteekte, ongeslypte diamante te ontgin. Figuurlik, natuurlik. Voorzitter, ek is Anne Venter, tweede spreker van Span Durban Wilse inleidende span en vandag gaan ek probeer om julle te oortuig. Ek weet julle is nogal 'n moeilike opponent. Ek sien die proposisie as volg. Die verlaat van jou land op soek na beter vaardighede is van kardinale belang om ons reënboognasie in die langtermyn te bevoordeel. Ek lewer nou graag kommentaar op my opponent se argument. Opponent, ongelukkig is die gras net groener omdat die Springbok sy besigheid daar moes doen. Nie juist aangenaam nie. Ons stem wel saam met julle maatstawwe en sal dus volgens dit gaan argumenteer. Maar ek wil graag die volgende uitwys. Wanneer ons kyk na emigrasie, verwys ons veral na mense wat byvoorbeeld in Suid-Afrika studeer het en grade opgedoen het, waarvoor daar nie noodwendig 'n aanvraag in Suid-Afrika is nie. Daardie persone sal dan oor see gaan of waar ook al daar hulle wil gaan waar daar wel aanvraag is, om dan vaardighede te gaan opdoen en dan terug te keer om so die rest van ons land ook te bemagtig om daar die posities te kan inneem. Wanneer jy die ervaring het, wanneer jy die vaardighede het, kan jy nuwe werksgeleenthede hier kom skep omdat jy iets nuuts van innovasie en entrepreneurskap geleer het. Ek beweeg nou aan na ons tweede argument. Die ontleding vereis van ons om die feit dat 'n kitsoplossing idealisties is, streng in ag te neem. Ons gaan streng daarop klem lê dat ons gaan verwys na 'n langtermyn. Emigrasie gaan Suid-Afrika se rol in die internasionale verhoog, ons verhouding met ander lande, veral eerste wêreldse lande, aansienlik verbeter. Suid-Afrika is die swart skaap van die wêreld, ongelukkig of ons dit nou wil erken of nie. Ons pogings tot versoening mag dalk soms val, maar ten minste probeer ons. Maar op die ou einde van die dag gaan die enigste manier wees hoe ons versoening tussen mekaar kan bewerkstellig wees om die ekonomie te stabiliseer. En hoe doen ons dit? Om seker te maak dat die mense in magsposisies, mense wat wel geleerd is, die noodsaaklike vaardighede en ervaring opgedoen het. En ongelukkig gaan dit nie noodwendig hier in ons eie land, waar die gras wel blykbaar groen is, plaasvind nie. Vat jou goed en trek, Ferreira, hieruit moet ons kom. Uit Suid-Afrika is geen toekoms nie. Dames en heren, dit is die algemene siening van die jeug vandag, maar ek en my span stem eintlik glad nie saam nie. Vir emigrasie is glad nie noodsaaklik om vir 'n verbeterde toekoms van ons land nie. Om jou goed op te pak is nie noodsaaklik nie. Dames en heren, ek organiseer my toespraak soos volg. Eerstens gaan ek my aan die begripsontleding raak en dan gaan ek my reageer op die vorige spreker se argument, waarna ek my eie argument sal behartig, naamlik dat vir die land is daar nie 'n beter toekoms, 'n verbeterde toekoms as emigrasie gebeur nie. En daarom is dit nie noodsaaklik vir emigrasie in opsigte van die land nie. Dames en heren, ek reageer dan op die vorige spreker se argument dat dit nodig is dat mense na ander lande moet gaan om vaardighede op te doen om weer terug te ploeg in Suid-Afrika. Maar dames en heren, duidelik verstaan hulle nie die konsep van emigrasie nie. Emigrasie gaan jy nie na ander land met die doel om terug te kom nie. Emigrasie gaan jy met die doel om permanent te bly. En daarom kom jy nie terug na Suid-Afrika om nou jou goeie vaardighede weer terug te ploeg nie. Dit is heeltemal glad nie wat emigrasie bedoel nie. Dis nie my plan as ek emigreer nie en ek is seker dis nie u plan nie. Dames en heren, dit bring my dan by my eie argument dat dit nie noodsaaklik is vir die land se toekoms nie. Ons gaan kyk na die verskillende toekomse waarna mens kan kyk en ek gaan fokus op die land. Ons land
het hierdie mense nodig vir ons ekonomie. Daarom is dit nie noodsaaklik dat hulle emigreer nie. Inteendeel die teenoorgestelde. Dit is noodsaaklik dat hulle moet bly vir 'n verbeterde toekoms. Ons kan nie enige mense bekostig om te verloor nie. Ons kan nie 'n brein drain in ons ekonomiese stagnasie bekostig nie. Dames en here, al wat ons wil doen is om die ekonomie te stimuleer. En dit doen ons deur die mense hier in Suid-Afrika te hou waar hulle kan werk en waar ons 'n beter toekoms vir ons land te skep. Dames en here, daar's baie goed wat noodsaaklik is. Daar's elektrisiteit, daar's water en daar is veiligheid. Maar om te emigreer is nie een van daai noodsaaklikhede nie. 'n Wyse man het eens gesê: "Mens hardloop nie weg van jou probleme af nie, maar jy vind eers 'n alternatiewe manier hoe om daai probleem te bekamp." Net so 'n goeie boer sy vee roteer met die hoop van 'n nuwe seisoen. So glo ons ook dat mense moet emigreer en dat dit noodsaaklik is vir hom weg te gaan voordat hulle sal sien hulle moet terugkom. Ek organiseer my deelname aan die debat as volg. Ek sal kortliks terugvoer gee op my opponent se argumente, waarna ek my eie argument aan u sal voorhou. En ten slotte sal ek my span se argumente kortliks opsom. Ek lewer nou graag kommentaar aan my opponent se argument. Ons verwag van julle om vir ons te wys dat daar alternatiewe maniere is om ons eie land werkskeping te bevorder en ook mense te laat hier wil bly. Julle het gepraat van ons moet werk skep in ons eie land soos elektrisiteit en so aan en so aan. Maar ons herinner julle daaraan dat meeste mense met 'n hoë graad in ons land verplig is om uit die land uit te gaan omdat daar nie werk vir hulle is nie. Omdat ons meestal primêr en sekondêre fabrieke en instansies het waar die mense werk. My argument is as volg: daar wag nuwe geleenthede wat beter werksvaardighede aanskaf oor see. Mense deel nuwe strategieë, metodes en morele waardes oor see. Dit beteken nie jy vergeet van jou eie geskiedenis nie, maar gebruik dit juis en deel dit met ander lande. Dit skep samehorigheid met die hele wêreld en skep ook 'n mate van vertroue. Ons hoofprobleme is werkloosheid en oor see werkloosheid en onder andere hoe ons mineraalbronne uitput. Ek dink indien ons oor see gaan en nuwe gevorderde metodes gebruik, aangesien ander lande beter tegnologie het, want ons is 'n derde wêreld land, sal ons dit beter kan benut om ons eie minerale uit te voer, in te voer, of nie, wel, uit te stuur, te verwerk, in te voer, en sodoende 'n bydra tot ons ekonomie te maak. Ten slotte som ek graag weer Span Durbanville se argumente op. Spreker 1 het daarna verwys dat die misdaadsyfers kommerwekkend is op die oomblik in die land. Spreker 2 het genoem dat die langtermynvoordeel groter is vir die land en sy mense. En ek spreker 3 het bespreek dat daar buite ons grense nuwe geleenthede wag wat beter toekomsgerigte voordele inhou. Dankie. Ons skool het 'n tradisie waar ons op die laaste dag van matriek oor 'n kompasroos beweeg om te simboliseer hoe ons almal die land in verskeie rigtings invaar. 99% van my matriekgroep bevind hulle self volgende jaar by 'n Suid-Afrikaanse instansie of hulle werk of swat. En 'n skamele 1% gaan hulle self oor see beweeg. Nou vra ek vir u, is daar dan nie geleentheid vir die individu se toekoms om te verbeter net hier in Suid-Afrika nie? Voorsitter, en dit is vir daardie rede dat ons vandag sê, emigrasie is nie noodsaaklik vir 'n beter toekoms nie, want die individu kan 'n toekoms skep net hier in Suid-Afrika. Ek organiseer kortliks, ek gaan eersins die begripsontleding finaal vir ons span behartig, waarna ek sal reageer op wat Jacobus in sy toespraak kwyt geraak het. Daarna sal ek my eie argument aan die voorhou, naamlik dat die individu 'n toekoms hier in Suid-Afrika kan skep, en daarna sal ek kortliks opsom en afsluit. Raak aan die begripsontleding wil ons net eersins stipuleer voordat weer probleme in die debatsgesprek raak, dat indien ons fokus op Suid-Afrika, maar indien die kwessie van 'n ander land opkom, ons dit wel so kan bespreek. Verder ons wil ons ook stipuleer dat wanneer ons praat van emigrasie, beteken dit iemand beweeg uit die land uit, nie met die intensie om weer terug te kom nie. Dit bring my dan by my eie reaksie. Eersins het Jacobus vir ons aangevoer dat hierdie mense vaardighede en kennis gaan leer in ander lande en dan terugbeweeg en dit kom terugploeg in Suid-Afrika. Maar as jy klaar die dryfkrag het om uit die land uit te beweeg, wat is die dryfkrag wat jou dan ewe skielik gaan terugtrek? Die beginsel is dat ons Suid-Afrika moet ontwikkel en moet verbeter en dit kan slegs gebeur as die mense hier bly en mekaar help om te ontwikkel. Die beginsel dat almal uit die land uit beweeg en dan ewe skielik sal terugkom om die res te help, is een wat foutief is en definitief nie prakties implementeerbaar in ons toekoms nie. Verder het hulle ook aangevoer dat daar baie beter werksgeleenthede oor see is, maar wat ons moet verstaan is, as almal ewe skielik die land uit emigreer en ons het 'n brein drain, watse werksgeleenthede gaan verder hier geskep word? Niks nie. Maar as ons as Suid-Afrikaners besluit om die individu hier te bevorder, kweek ons entrepreneurskap, het ons meer werksgeleenthede en bou ons 'n nasie wat elke individu afskaf om 'n beter toekoms te hê. As almal die land verlaat, is daar geen hoop vir meer werksgeleenthede of 'n beter stabiele ekonomie nie.
Verder het hulle vir ons gesê, ons kan uitvoeren en invoeren probeer bewerkstellig. Ons praat hier vandag oor uitvoeren en invoeren nie, ons praat oor die immigrasie van mense. Dit bring my dan by my eie argument, wat gaan oor die individuele toekoms. Die individu is gemakkelijk daar waar haar mense, haar kultuur en haar tradities vas is. Een individuele toekoms floreer wanneer sy gemakkelijk in haar spasie is en weet sy werk vir die mense rondom wat met dieselfde beginsels as sy groot geword het. En ek gebruik sy, want ek is in 'n meisieskool. Dit is belangrijk om te verstaan dat die individuele toekoms floreer daar waar hulle voel hulle werk vir ander mense en vir hulle self. En dis is immigrasie, nie die antwoord. Ons gee nou geleentheid vir die 7 minute debatsgesprek om plaas te vind waar die opponerende span eerste geleentheid kry om 'n vraag te stel aan die inleidende span. Ja, ek sal skiet met die eerste vraag. Hoe kan jy sê immigrasie bevoordeel ons land vir die langtermyn as mens juist in Suid-Afrika moet wees om die groot verskil te kan maak? Op 'n net ons erken daar is mense wat uitgaan, nie weer terugkom nie. Daar is mense wat weer terugkom. En daar is ander mense wat Suid-Afrikaanse burgers is wat dan te lê in ons land om vaardighede, morele waardes, tegnieke, tegnologie terug te kan bring van ander lande af. Maar Megan, ons is nie gekant teen internasionale bydraes nie. Ek meen beleggers is steeds meer as welkom om in ons land te kom belê. Jy het so gepraat van al die tegnologie en vaardighede. Beleggers kan nog steeds dit vir ons hier kom leer. Maar wat is die nut om al ons landsburgers te wil lands uitstuur met die hoop dat hulle miskien eendag gaan terugkom? Opponent, goed, kom en sê dan dat hulle eendag nie sal terugkom nie. Maar die punt van die saak is, as ek as Suid-Afrikaanse burger, ek gaan volgende jaar politieke wetenskappe gaan swat en ek gaan oorsee en ek gaan sê, weet jy wat, ek gaan 'n advokaat vir my land word. Ek gaan my land goed kom bemark. Wat beteken dit? Dit beteken ek stuur 'n positiewe boodskap na die internasionale verhoog toe. Wat beteken dat Suid-Afrika 'n beter beeld kry wat op sigself Suid-Afrika se toekoms bevoordeel. Jy is ook 'n individuele voorbeeld van iemand wat gaan terugkom, maar en in elke geval sal dit verskil, maar ons het begrens dat ons se immigrasie is uitgaan met die nie intensie om weer terug te kom. Opponent, en ook, sê nou maar jy gaan swart regte oorsee, ons gebruik nie altyd dieselfde regstelsel as byvoorbeeld 'n land soos die VSA nie. Nee, so verstaan dit opponent, maar dis hoekom ek juist gesê het. Sê nou maar, want ons het duidelik, ons het twee verskillende betekenisse van immigrasie. Maar ek sê dan, ek kom nie terug nie, ek bly oorsee. Maar die punt van die saak is, jy word 'n advokaat vir jou land. Want Jacobus het dit in sy argument gesê, om te sê dat jy verloor nie jou kultuur nie, jy verloor nie jou geskiedenis nie. So net so bevoordeelde die individu, want dit is een van jou maatstawwe. Ek dink as ons terugkom na die kern van vandag se debat, is dit noodsaaklik vir jou om oorsee te gaan? Ek gaan ook politieke wetenskap swat in Suid-Afrika. So is dit noodsaaklik om oorsee vir 'n verbeterde toekoms of is hierdie geleenthede in Suid-Afrika goed? Indien jy nou klaar gestudeer het, watse waarborg het jy dat jy hier in ons land 'n werk gaan kry? Dink jy nie die feit dat jy groot geword het in ons land, dat jy gewoond is aan die tradisie, dat jy hier veilig voel, dat dit juist jou denke verander nie en dat jy dalk eerder hier wil bly nie? Ek gaan eers ons op Jacobus antwoord. Wat se waarborg het jy dat jy oorsee werk gaan kry? Ek meen ons moet besef die wêreld is nie idillis nie. Dis nie asof alles in al die lande perfek gaan en net hier in Suid-Afrika sukkel ons nie. Ekskuus, ek wil plat maak. Daar's hoeveel politieke probleme en werkstekorte reg oor die wêreld. So eersens jy kan nie aanvaar ek goed, ek gaan oorsee gaan en ek gaan beslis 'n werk kry nie. En verder wil ek net op jou antwoord, Megan. Die hele idee dat jy groot word in 'n land met jou kultuur en jou omstandighede, beteken nie dat jy heeltemal afgesluit is van die buitewêreld nie. Inteendeel, ons is geïntegreer met die buitewêreld en daar is iets 'n internasionale student wat ons na toe kom. Jy het steeds die geleentheid om jouself uit te brei, jouself te verryk, maar jy doen dit in 'n omgewing waarmee jy gemaklik is. Goed, opponent, dit mag dalk so wees en ek reageer op wat jy voorheen gesê het. Die feit van die saak is dit is so. Die wêreld is nie die mikrofoon is in die pad, sorry. Die wêreld is nie perfek nie, dit gaan nooit wees nie, maar die punt van die saak is dat in Suid-Afrika is ons onbevoeg om vir mense wat byvoorbeeld 'n graad het soos byvoorbeeld politieke wetenskappe, soos byvoorbeeld chemiese ingenieurswese werk te verskaf. Dis is dit noodsaaklik vir iemand as 'n individu, as hy graag 'n toekoms wil hê wat 'n goeie salaris het, wat goeie voordele het om oorsee vir werk te gaan soek, want dit is waar hulle meer geleenthede bied vir geleerde vakke of geleerde grade. Ek hoor wat jy sê, jy hamer op die noodsaaklik. Ek dink dit is nie noodsaaklik dis goed dat jy ook oorsee gaan, maar dis nie absoluut noodsaaklik nie. Daarna moet ons kyk. Inteendeel, as die mense hier wat oortollige vaardighede het, is eintlik die mense wat die entrepreneurs is wat die werke gaan skep. So dis nie noodsaaklik om oorsee te gaan nie. Ons kan hier regkom. Kan ons nie net vandag kyk na werkskepping en vaardighede en jou toekoms in daardie konsep nie?
Maar ons moet ook kyk na die misdaad in ons land. Hoe wil julle moontlik redeneer dat dit 'n veilige omgewing is vir ons om te woon? Ek wil net eers reageer op die eerste ding wat jy gesê het. Ons kan nie net kyk na die individu nie. Dis hoekom ons vandag die toekoms as drieledig gedefinieer het. So ons het die individu en ons het die kultuur daarbey ingesluit en die land se se toekomstige verbetering. En dan die misdaad. Mens gaan nie die misdaad in Suid-Afrika kan verbeter as mens nie in Suid-Afrika is nie. Jy gaan nie dit van buite af kan verbeter nie. Goeienaand. Ek wil net graag aanbeweeg na julle groot kommer was aan die begin dat die mense vir of julle het heeltyd gespreek van al die landsburgers wat gelyktydig verlaat. En ons wil net herinner dat dit nie 'n proses is van almal gaan het ek julle verkeerd verstaan. Ja, ons het ook gesê almal gaan gelyktydig die land verlaat nie. Emigrasie en wat se vorm hy ook al gebeur tydstip gelyk. Ons moet klem daarop dat dit nie 'n groot groep is wat op een tyd net gaan nie, want natuurlik sal dit nadelig wees. En dan wil ek net ook praat oor buitelanders. Ek dink ons het 'n hoër koers van buitelanders wat in ons land inkom as wat mense emigreer. Maar dit wys jou presies, dit is eintlik 'n wonderlike punt wat jy daar bewys. Mense sien duidelik geleenthede in Suid-Afrika. Met ander woorde, as hulle teen so hoë koers in ons land inkom, is hier iets hier wat hulle raak sien wat die mense wat hier kleiner groep geleentheid vir uitbuiting maak. Nie noodwendig glad nie. So hulle sien geleenthede in Suid-Afrika raak. So met ander woorde, ons het buitelandse investering en ons het mense wat van oorsee afkom wat sê hier is geleenthede in Suid-Afrika. Hoekom kan Suid-Afrikaners dit dan nie ook benut nie? Op 'n end, ek wil jou graag daarop uitwys dat wanneer 'n belegger van buite af, een of ander multinasjonale maatskappy inkom en sê hiersoos in Suid-Afrika 'n geleentheid is omdat ons so groot hoeveelheid van ongeskoolde werkers het. Want ons het dan werkers wat kan gaan werk op die laer vlak. Dis goedkoop arbeid op 'n end. So ons punt is, as ons dan byvoorbeeld kyk na ons land se toekoms. Ons sê dan hoe bevoordeel ons die groter hoeveelheid van ons land wanneer 'n persoon wat 'n geleerde graad het, ek weet nie eens of dit die regte term is nie, uit die land uit gaan en gaan 'n werk kry, dan beteken dit daar is meer geleenthede vir mense wat ongeskoold is om 'n werk te kry. Onthou die gekwalifiseerde werksektor gaan nooit ontwikkel as al die gekwalifiseerde mense net uit Suid-Afrika uittrek. Ek begroet my Megan aansluit ook wanneer hulle sê die multinasjonale maatskappye se hoofdoel is uitbuiting, is dit heeltemal onrealisties. Hoeveel multinasjonale maatskappye het ons land nie, van Coca-Cola tot PwC, wat vir geskoolde werkers werksgeleenthede teen 'n billike salaris aanbied. Hulle, ekskuus tog ek klam, hulle hoofprioriteit is nie uitbuiting nie, maar inteendeel werkskeping, maar dit is heeltemal van die topik van immigrasie af. Ons moet net onderskei vandag tussen investering en immigrasie, want dit is eintlik nie dieselfde, ons praat eintlik nie die hele tyd. Ons party mense die weet is omdat hulle oningeligte keuses maak en dan kom jy in die land en dan weet hulle nie wat werklik hier aangaan. Maar kan mens dan sê mense maak oningeligte keuses deur oor see te gaan met die blik dat hulle skielik maar hulle hamer nou verskriklik daar ons soos investering gaan hand aan hand met emigrasie want indien ek oor see gaan, dis my land. Hey, hoeveel keer kyk ons rugby dan sien ons hoe sit die Springbokhemde by Australië. Hulle is dalk nie self fisies in die land nie, maar hulle woon daar en hulle hou hulle etniese, hulle voel hulle behoort aan ons land. En hulle sal dan juis weer terugbelê in ons eie land. En ons glo dat's beter geleenthede in die buiteland. En ons bid dan en ons is dan die einde van ons 70 basis. Okay, ons gaan ook geleentheid gee vir vrae van die gehoor af. As hulle klaar gegroet het. Okay, enige okay, daar's vrae daar agter. My vraag is gerig aan Affies. Ek wil vir julle vra, hoe verwag jy moet ek werk kry in 'n land waar ek met 'n graad nie kan werk kry nie omdat my land eerder mense sal kry van Kuba af wat nie so gekwalifiseer is soos ek. Ek dink, ons moet net onthou om op die provisie te fokus. Wat sê dat, of ons land in die provisie sê dat emigrasie is nie noodsaaklik vir 'n beter toekoms nie. So ja, daar is baie probleme met buitelandse burgers wat in Suid-Afrika aangestel word en daar is baie van ons burgers wat van geleenthede ontneem word. Maar is die emigrasie van hierdie burgers noodsaaklik vir 'n beter toekoms, drieledig, soos wat ons dit gedefinieer. En verder wil ek dit by Megan aansluit, kom ons kyk uit die perspektief van Kuba, hulle verlore geskoolde werker wat in hulle land terug kon investeer. Ek weet ons het onbeperk tot Suid-Afrika, maar ons het gesê dat indien die geleentheid opkom, kan ons oor ander lande ook gesels. So wanneer mens kyk byvoorbeeld uit die perspektief van Kuba, die emigrasie van sy landsburgers na 'n ander land baat hom ook nie. En ons kyk na die land se toekoms hierop. So in beide gevalle sal dit beter gewees het as 'n land eerder in homself sal investeer, as die burgers eerder konsentreer op hulle eie land voor hulle emigreer en hulle vaardighede iewers anders gaan gebruik. Ek het 'n vraag vir die inleidende span. Julle het gesê van julle moet nie wag vir probleme af. Maar as jy 'n plek soek in Rwanda waar dit veilig is en hulle verskaf hulle eie elektrisiteit, hoekom is dit dan net so moeilik om te immigreer?
Ik denk het belangrijk om iets te algemeen te kijken naar de hele context van Zuid-Afrika. Te kijken naar ons diverse land met zoveel talen, culturen, geleenthede, mensen wat in verschillende gebieden groot wordt. En dus kan ons nie net kijken naar die een area waar het wel veilig is en waar mensen zeker geleenthede krijgen. Ja, want ongelukkig op die einde van die dag blijft dit die uitzondering en die rest van ons land blijft die reel. Baie dankie, het ons nog een vraag. Daniel. Okay, goed, so dis 'n bietjie van 'n variasie van my vorige vraag vir die juniors. Hoekom moet die ander span vandag se debat wen? ek dink die woord noodsaaklikheid in die onderwerp was baie moeilik om te werk, want die woord noodsaaklikheid, soos hulle gesê het, beteken dit daar is jy kan dit nie op 'n ander manier beskryf nie, soos dit bly. Hulle het ons goed gehamer daarmee. Ja, en ek dink ook julle maatstaf wat julle gebruik het was uitstekend. Ek dink die feit dat die julle maatstaf het nie net julle bevoordeel nie, maar dit het ook spasie vir ons gegee om te argumenteer. Verstaan, dit het spasie gegee om ons punt ook te bewys. Was regtig net soos ek voel dit was good team playing aan julle kant. So well done. Mooi aan. Ek dink hulle sterk argument daar was oor die werksgeleenthede in Suid-Afrika, want ons stem eintlik saam dat as jy 'n geleerde persoon is, is dit eintlik moeilik in Suid-Afrika. So ons het 'n bietjie gesukkel om daar rondom te argumenteer en oor die werksgeleenthede. Toe so die buiteland begin praat en buitelandse mense wat emigreer kan eintlik Suid-Afrika bevoordeel. Ja. So dit kon ons ook gepoort hê. Ja, ek wou graag by die punt uitkom waar om te sê dat buitelanders kom na ons toe, ons gaan na ander land. Ja. Dit is soos 'n kringloop van gebeure en op die ou end wen almal iets. Ja. Maar waar vir julle sal toe gee as julle dit goed by julle argument gaan, maar nog steeds 'n billike debat kry. Dit was 'n baie keer met soets vir julle hande. Ja, dankie vir julle hoflikheid. Ons is hier vir dit. Ons is hier vir dit. Billike debat. Ja. Ik wil een grote handenklap krijgen voor al onze deelnemers. Baie dankie voor elkeen wat so ver gekomen heeft en ons sien regtig baie uit om jullie volgende jaar weer te zien als het niet bij die skole is, nie by die universiteit te competitie. Baie dankie jullie, veilig rijden.